Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White. Nog 'n Pinksterdag is op pad. En ek sal hulle in die plekke rondom my heuwel tot 'n seën maak en die stortreën laat val op sy tyd. Stortreëns van seën sal dit wees. Esegiel hoofstuk 34 vers 26. Die Here het die jeug aangestel om sy helpende hand te wees. Menige seun van vandag, wat soos Daniël in sy Judeese huis groot geword het, God se woord en sy werke bestudeer het en die lesse van getroue diens geleer het, sal nog in wetgewende vergaderings, in geregsale of in koninklike howwe staan as getuies vir die koning van konings. Met so 'n leer van werkers as wat ons jeug reg opgelei kan lewer, hoe gou kan die boodskap van 'n gekruisigde, opgestane en spoedig komende verlosser na die hele wêreld gedra word? Die groot werk van die evangelie moet nie afsluit met minder manifestasie van die krag van God as wat die opening daarvan aangedui het nie. Die profesie wat vervul is in die uitstorting van die vroeë reën aan die begin van die evangelie, moet weer vervul word in die laat reën aan die einde daarvan. Diensknegte van God, met hulle gesigte verlig en blinkend van heilige toewyding, sal van plek tot plek haas om die boodskap uit die hemel te verkondig. Deur duisende stemme oor die hele aarde sal die waarskuwing gegee word. Wonderwerke sal verrig word, die siekes sal genees word en tekens en wonders sal die gelowiges volg. Satan werk ook met leunagtige wonders en bring selfs vuur uit die hemel neer voor die oë van mense. So sal die inwoners van die aarde gebring word om hulle standpunt in te neem. Die boodskap sal nie so seer deur argumente gedra word nie, maar deur diepe oortuiging van die Gees van God. Die ligstrale dring oral deur, die waarheid word in sy helderheid gesien, en die eerlike kinders van God sny die bande wat hulle vasgehou het, los. God het 'n werk vir sy mense om vir die wêreld te doen, en as hulle in harmonie met mekaar en met die hemel sal werk, sal hy sy krag namens hulle demonstreer soos hy vir sy eerste disippels op Pinksterdag gedoen het.